Op Vrydag 17 Maart lees ek vir ons Jesaja 43 vers 25. En tog is dit ek wat jou opstandigheid vergewe. Ek is getrou aan myself. Ek dink nie meer aan jou sonde nie. Wanneer ons gereeld die nagmaal vier, word ons herinner aan die brode en wyn as 'n simbool dat God ons sondes vergewe. En wanneer ons die doop vier, word ons herinner aan God se genade en vergifnis altyd groter is as ons oortredings. Ten spyte van hierdie beloftes word elkeen van ons gedurig uitgedaag deur die kompleksiteite in onsself waarna opstandigheid geopenbaar word. In ons teksgedeelte was hierdie opstandigheid as gevolg van mense se gebrek om gesonde ritmes in hulle lewens in te bou wat uiteindelik 'n gevaarlike en afbreekende leefstyl tot gevolg gehad het. Dit is nie maklik om in hierdie realiteit gemotiveerd te leef en opstandigheid en die emosie daarvan in jou lewe self te probeer verander of aan te pas nie. Mens kan dit vir 'n tydjie reg kry en dan val jy weer terug in 'n ouer ritme en 'n routine. En dit is hier waar die teks wat vandag geskryf is, ons kom verander. En waar God se genade juist deur ons opstandigheid kom breek om nuwe bande, nie net met God nie, maar ook veral met die skepping waarin ons leef en mense te bou. Wat is die opstandigheid wat in jou leef wat jy vandag voor die Here wil bring en self nie verander kry nie. Laat toe dat die woorde ek dink nie meer aan jou sonde nie vandag in jou resoneer en die dag wat vir jou voorlê kom verander. Kom ons bid saam. Here, daar's altyd dinge in my wat in my opbou en my ongelukkig en opstandig maak. En dit gebeur so maklik dat opstandigheid die reël raak van my lewe, nie die uitsondering nie. Dit lê verskil in my geïriteerdheid of my ongeduldigheid. Mense is kortaf en dikwels nie bereid om die ekstra myl te loop om die probleem wat op die tafel is op te los nie. Dankie dat u my ver oggend weer net in hierdie plek tot 'n plek van herstel kan bring, waar ek weer net hierdie woorde kan hoor. Ek dink nie meer aan jou sonde nie wat u vergifnis vandag deur elke deel van my liggaam vloei in en hierdie wêreld waarin ek leef 'n beter plek maak amen